Ja, PG, Jan, gee my 'n bietjie daai kamtaar van my. Ek het hierdie plaat van my, ek het so 'n liedjie vir die province gemaak, maar ek het nou al vir elke rugby provinsie maak ek maar 'n liedjie, sodat hulle nou nie kan sê man is provinsialisties nie. Toe het ek met die vrystelling van die province liedjie was ek nou in die Kaap gewees, maar dieselfde tyd was Bless Bridges daar wat hy in die Nico Malan gesing het. Nou jy weet die mense wat jy op televisie sien, hulle verwar jou baie maklik. Hulle sien jou en hulle onthou miskien hulle het jou iewers gesien, hulle sien vir Bless en hulle onthou en dan verwar hulle jou. Ek was al Heinrich Marnitz gewees. Ek was al tot David Kramer met hierdie lekker dik lyf van my. Wel, spies was jy wragtig nog. Nee, so lelik kan ek nooit wees. Nee, dat sal maar nie kom dat word. In elk geval nou loop ek aan die Kaap rond en daar so in Adderley Straat, so ek besig met 'n taxi na die hotel toe te ry en hier kom so 'n jong ouetjie na my toe. Hy sê vir my, "Hey, is jy nie Bless Bridges nie?" Ek sê, "Nee man, ek is ou Leon, ou. Ons is in warm badie in no Transvaal, beleer en Shelley en my David, ja, my sussie sit na ijscream in die son en lek. En so gaan ek maar aan na die hotel toe en daar staan so 'n ontvangsdametjie by die hotel en sy kyk my so in die oë, het was nogal vir my 'n vreeslike kompliment en sy sê, "Verskoon my, is jy nie Bless Bridges nie?" Ek sê, ek wil amper sê, ek sê nee, ek is ou aan 'n kring teen die muur en 'n opskopsaal, sit die vrouens droog en kyk. En ek gaan op na my kamer toe. En daar was 'n bietjie van 'n probleem met die nommers van die kamer, maar hier lê so 'n ou dingetjie PG, maar o, pragtig man. Is nou sy is toe in die verkeerde kamer neem ek aan. Sy het so 'n ou rokkie aan, as sy nog korter was dan was sy 'n boortjie gewees. En sy kyk so op in my oë, sy sê, "Oh, Bless Bridges, come to my arms, you bundle of charms." En ek sê, nee, ek is nie. Ek staan weer vandag deur die Kaap, Maggie. Nou so gaan dit as die mense jou misken, hè. Maar ag, ons het almal maar 'n joppie om te doen in die musiekbedryf. Ons maak liedjies en ons gesels oor rugby en